Psalm 23 vers 5 sê: U berei vir my 'n feesmaal voor die oë van al my vyande. U verwelkom my as 'n eregas deur my kop te salf met olie en my beker oorvol te maak. Ons God is 'n God van gister, vandag en môre. Hy is die God wat in jou verlede kan ingaan en die pyn kan uitvee. Hy is die God wat vandag vir jou 'n pad kan maak. Hy is die God wat reeds dinge in jou toekoms uitwerk lank voor jy in jou volgende issues of situasies kom. God is die een wat daar is wanneer en waar jy hom ook al nodig het. Ek en jy het 'n gemeenskaplike vyand. Jesus het hom 'n dief genoem wat kom om te roof, dood te maak en te vernietig. Wanneer die duiwel teen jou, jou gesin, jou fisiese gesondheid of jou finansies kom, is God reeds in jou môres en trek hy 'n stoel by 'n tafel van voorsiening uit. En hy sê: "Sit en wees geseënd terwyl ek jou vyande verslaan, terwyl ek jou besigheid bou. Maak ek die vensters van die hemel oop en ek stort seëninge uit wat jy nie kan verstaan nie." As jy deur 'n moeilike tyd gaan, erken dat God reeds die koers uitgestippel het. Hy het geweet waar jy vandag sou wees en was reeds besig om die antwoord op jou probleem uit te werk lank voordat jy die probleem geken het. So, eerder as om daaroor bekommerd te wees, gaan sit aan sy tafel, wees dankbaar en bless sy grote naam. Abba Vader, dankie Here, dankie vir hierdie kosbare woord. Dankie Here dat U vir ons 'n tafel voorberei en op daardie tafel is alles wat ons nodig het. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.